Right, so, daar is so gesegde hier in Wellington se wêreld. Jy moet nie elke dus wees nie. Jy moet 'n lekker waan wees. Ons is hier by Lekker Waan se fabriek en ons gaan 'n bietjie deur hom hardloop. Bietjie kyk wat doen hulle en as ek dit reg het, gaan ons 'n bietjie wys hoe vinnig as jy jou baadjie instuur, maak hulle hom vir jou reg en stuur hulle hom vir jou terug. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Hallo Pierneef, hoe gaan dit met jou, Lekker jy, Albert. Nee, kyk, is altyd lekker om hier by jou te kom kuier, so ek kan nie Ek is kla nie. baie bly. Ons is nou wel die 3 seisoene in, ons het nou net sneeu en dan het ons winter ook gekry vir vandag. Net so, net so. So, kom ons gaan bietjie deur die fabriek en kom, voordat ons nou begin loop, verduidelik vir my bietjie, hier is die hart van alles. Alles wat lekker waan is, is hierso. Dis korrek, ja. So hierdie is ons hoofkantoor waar alles vandaan af gebeur. So ons meeste voorraad is hier, ons meeste parte, die finansiële departement sit hier en dis waar alles vandaan gebeur. Okay, maar gaan wys ons hoe lyk dit Nou, bietjie. nee. Kom in. So daar is die span nou, al 70 van hulle. Hier is ook enetjie onder. Hy kruip mooi weg. So ja, as jy vinnig hier wil wys, daar is maar net 'n So dit is nou die groot die lekker waan span as Yes. ons hom so kyk. Alright, en dan stap ons hier in die parte afdeling in. Hier is die belangrike deel. Yes, ja. So hierso kan ek vinnig vir julle wys. Hierso is ons battery, charger, ontlaaier, laaier, toetser, alles in een. So as daar enige probleme is op die batterye, dan kan ons dit vir julle toets en dan ook weer herlaai as daar enige probleme is. En ek voel het dit, as ek dit nou reg verstaan ook, voordat julle enige van hierdie uitstuur, sit hulle hom eers op 'n siklus Dis korrek, om seker ja. te maak dat hy korrek funksioneer. Dis korrek, ja. 100%. En dan as jy hierdie kant kan kyk, hierso is nou ons tyres of die buitebande en binnebande soos hulle in Afrikaans sal sê. Hierdie kant is ook dan van die main wiring of flumes soos die ouens van praat. En dan as jy oor gaan hierdie kant toe, hierso is chargers, motors, batterye, is hierdie rooi bokse. En dan hierdie kant is jou kontrolboks, jou brein basies van jou produkte. As ek sommer net vinnig vir julle hierso ook kan wys, dis alles basies 'n plug and play model. So as enigiets gebeur, dan maak jy net die pluggie los, haal hom uit, sit die nuwe een in, dan vervang jy hom. Dis regtig baie maklik om te doen. Pierneef, ek staan en kyk nou hier en is alles mooi en wel om te kan sien julle het dit. Yes. Maar hoe lank vandat ek jou bel en sê, okay, hoor jy, hierdie het probleme gegee tot en met die pakkie by my kom? Weet jy, dit hang af waar jy sit in die land, maar gewoonlik tussen 2 en 3 werksdae. Ons het die overnight service ook met Courier Guy wat ons dit kan vinniger stuur. So ja, dit gaan nie te lank vat voordat by jou uitkom nie. En dan sê nou maar ek het 'n bietjie van 'n groter probleem. So ons almal weet hier en daar stamp jy hom per ongeluk en dan kan ek hom ons nou instuur hiernatoe ook en julle maak hom vir my reg en stuur hom vir my terug. Is dit reg so? 100% korrek, jy kan dit definitief doen. As ons hierdie kant toe stap, dan kan ek jou gou wys, vanoggend het daar juis nou een gebeur wat hier by ons aangekom het. So kom ek wys julle gou. Uit jou, check hoe netjies is die. Noddies waar jy kyk. Nou dis waar jy kyk, ja. Klink soos 'n kinderns se nuwe liedjie. Hop, hop. So hierso kan jy nou sien, een wat vanoggend aangekom het. O, sy alignment is bietjie uit. Net so 'n bietjie uit. Die man het per ongeluk in 'n muur vasgery vanoggend. So jy sal sien hier sy sok sit heeltemal gebuig en ja, die rim is ook bietjie in sy chops aan daai kant. So ons het vinnig net gou hier uitgehaal die parte wat by ons beskikbaar is. So hierdie sok gaan hulle nou vat en hom nou hier opsit en hom gou regmaak. Daar's 'n rim en dan hierso is 'n handlestem top en bottom en bearings en alles. So hierdie joppie behoort so oor 'n halfuur, 3/4 uur reg te wees en dan kan die kliënt hom weer kom haal. So is drop off halfuur tot 'n uur weer aan die gang. En dan So gaan dit. jou downtime is minimaal. Minimaal. So dis baie maklik en ons mense hierso maak dit vinnig reg. As jy kom, dan maak ons vir jou kwotasie uit om vir jou te sê hoeveel gaan dit kos en dan daarna dan gaan hy weer. Net so vir argumentshalwe, hierdie regmaak gaan omtrent so 1500, 2000 rand kos en dis dit. Dit is Dis hoe dit. goedkoop ons parte Dis is. arbeid, alles ingesluit. Alles ingesluit en hy's reg en hy's weer aan die gang. My magtig. Maar voor ons nou verder praat oor die spares en die goeders, julle bou die fisiese motorfietsse ook hierso. En Dis as ek nou reg is, moet ons nou net gou hier omgaan. Reg, kom ons gaan Dan, hierdie kant om. Is dit nou waar die ander hartjie lê en dit is nou waar die goed gebou word en begin getoets word en alles reggemaak word en seker gemaak word. As dit op die ouene vandag by die boer kom dat hy reg is en dat hy kan gaan. 100% korrek. 100% korrek. Hy's bietjie leer as wat ek laas hier was. Dis 'n goeie ding. Ja, dis 'n goeie ding. Die parte is weg, ja. So jy sal sien daar agter staan die karretjies regop soos hulle aankom in die container en dan word hulle basies hier plat neergesit soos hierdie waar die kante dan opgesit word en die ligte en die bouwerk gedoen word. Ons vat so 2 ure om 'n karretjie te bou en dan sodra hy reg is, dan skuif hy na die ander stoor toe waar hy dan van daar af dispatch word uit na die agente en kliënte toe. So een laaste vraagie, Pierre, wat ek gou vir jou wil vra is, hierdie is nie die enigste plek waar mense kan spares kry deur die land nie. So ja, julle het mos nou die klomp, ons het mos daai kaartjie, ons gaan nou hier deur sit. Verduidelik my 'n bietjie van, al is jy in Tzaneen, hoef jy nie te worry dat jou lead tyd gaan langer wees nie. Daar is takke daarbo wat jou ook kan help. 100% korrek, Albert. So hierdie is ons hoofkantoor waar al ons mynparte en die meerder hoeveelheid van parte is en dan ons ook ons voorraad met die karretjies. Maar ons het ook in Pretoria, Centurion, het ons 'n warehouse wat dieselfde stok aanhou, nou nie so baie soos hierdie ene nie, maar het ook al die voorraad daar. Ons het in Tzaneen een, in Limpopo en dan ook in PE in Addo het ons ook 'n warehouse waar al die goed is. So as jy byvoorbeeld in Messina sit en jy het 'n probleem, dan word jou parte van die Tzaneen tak afgestuur wat goedkoper is op die einde van die dag met die courier services vir die boer. Of as jy in Rustenburg sit, word dit dan van Pretoria tak afgestuur soontoe. So dit hang alles af waar jy sit en dan bereken ons ook die goedkoopste manier om dit by jou uit te kry. En dit is waaroor Lekker Waan gaan, om die boer te help om vir goedkoop vervoer te hê vir sy mense op die plaas. Baie dankie vir jou tyd, Pierre, en sterkte. Dis nou amper jaareinde, so ons kan amper Hartenbos toe gaan. Lekker is dit by die see. Asai. Right, so op die ou einde van die dag gaan dit oor een ding en een ding alleen: koste-effektiewe, betroubare vervoer vir jou werknemers. En hier is dit. En buite nou die vervoer wat regtig kwaliteit is wat jy ook op die plaas kan kry, is parte. Parte is 'n belangrike ding. Ons almal het al lank gewag vir parte, lank gesukkel met 'n mechanic en baie lang lelike woorde gesê. So as jy bietjie meer wil uitvind oor Lekker Waan en hoe hulle jou kan help op jou plaas, kyk hier onder, gaan hulle webtuiste toe, kontak vir Pierre, maak seker dat jy sit jouself daai stapie vorentoe. Dis Farm Spice, oor en uit.